Goeiemôre vriende, dit is vandag Dinsdag 12 Mei 2026. Miskien net so die een en ander, ek het nou al baie vir julle gesê, maar kom ons sê het weer. Dis nou eerskomende donderdag 8 uur die oggend, is dit Hemelvaartsdag by ons. Ons sê ook vir julle, ons wil jy sê dat julle 'n statement moet maak, bly van die werk af weg, kom 10 uur by die werk aan. As mense vir jou vra, kom jy 10 uur aan, en dan sê jy vir hulle, kom jy 10 uur aan. Reël dit vooraf met jou werkgewer, sê jy sal die 2 ure inwerk, maar vir jou is dit belangrik dat jy by die Hemelvaartsdiens moet wees. Ek dink, dis min kere, vriende, dat ek en jy as kinders in 'n jaar 'n statement kan maak waar ons ook al werk, né? Ek het al baie veel gesê, ons moslim vriende vat elke Vrydag tussen 12 en 2 af, gaan hulle mos toe. Ek en jy kan 1 keer 'n jaar kan ons Hemelvaartsdag regtig 'n punt maak daarvan. Kom ons woon die diens by, ons kom 10 uur terug by die werk, en ons kan daarvan getuig, né? So kom ons doen dit, dan het ons Pinksterdienste begin dan nou ook eerskomende maandag, dit is dan nou gister oor 'n week wat dit begin, so julle kan 'n bietjie daarna kyk, ons by verskillende kerke, die maandag aand is ons spesifiek by Sonnekuskerk in Milnerton, en dan die Dinsdag en Woensdag en die donderdag en Vrydag aand is ons by ander kerke. En dan natuurlik ons bazaar wat voorlê, vriende, die 30ste Mei. So as julle enigstens 'n wit olifant het, iets wat ons by julle moet kom haal, ons sal verkies as julle dit kan kerk toe bring, omdat die saal toe kan bring, maar as julle nie kan nie, laat ons weet, dan kom haal ons dit by julle. As julle wil 'n donasie gee, liewe vriende, sê byvoorbeeld partytjie van julle kan bak, dan is dit great, dat party van julle sê julle kan nie bak nie, maar julle wil sê bestanddele gee of geld gee vir die bak van koeke of terte of wat ook al, of samosas of wat ook al, dan kan jy dit doen, of jy kan self die bak doen, hè. Of ergens waar jy wil betrokke raak. Dit is 'n lekker tyd om betrokke te wees, vriende. Dit is ook 'n goeie tyd om daar te wees, om te sien 'n bietjie die paar ander mense wat jy nie normaalweg kan sien nie, en wat jy nie normaalweg mee praat, jy gebruik die geleentheid, chat soms so 'n bietjie met die mense daar. Dit is altyd vir my 'n wonderlike tyd, wanneer jy sommer met mense net op 'n lekker wye vlak 'n bietjie kan connect en 'n bietjie kan gesels, né? Wonderlike dag, vriende, nog al die jare wonderlik gewees. 30ste Mei, maak nou al 'n nota daarvan. Ons begin so 8:30 die oggend al reeds. Party mense is al 8 uur al reeds daar en vroeër, maar ons begin so 8:30 se kant begin ons. So julle is inderdaad baie welkom. Die van julle wat jagters is, manne, as julle vir ons 'n bok wil skiet en dit doneer, by al mense skiet 'n bok en gee dit vir ons dat ons dit kan opveil, of as jy wil die vleis daarvan vir ons skenk, doen dit. Julle gaan jag baie keer, so gaan jag en skiet vir ons 'n bok of 2. Kom ons raak net so vir 'n wyle stil in die teenwoordigheid van die Here. Here, baie dankie dat ons net stil kan wees saam met U. O Here Jesus, ons wil vir U kom sê, ons glo in U. Ons glo dat U ons verlosser, ons saligmaker is, dat hy inderdaad gebore is uit 'n maagd Maria, ontvang is deur die Heilige Gees, dat hy inderdaad gelei het onder Pontius Pilatus, dat hy gekruisig is, dat hy gesterwe het, dat hy opgestaan het, en dat hy opgevaar het na die hemel toe, waar hy sit in die regterhand van God, van waar hy sal kom om te oordeel die wat lewe en die wat reeds gesterf het. Jesus, ons glo dit. Vader, dankie dat U Uself in die vorm van die Seun na hierdie aarde toe gestuur het. Vir ons koppe is dit te plat. Ons wil die goedjies uitredeneer. 1 + 1 is 2. Here, U somme werk anders as ons sommetjies. Dankie dat U enigstens lief is vir ons, Vader. Ons prys U naam vir oggend daaroor. Amen. Vriende, mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees, omdat julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Ja, ek gaan nie nou, ons het die titels klaar gemaak, soos julle nou weet, elke keer as ek so 'n boek klaar maak, dan het ek gewoonlik so 3 dae wat ek amper al vir meditatiewe ding doen, maar hulle is al sulke kort boekies, en Filemon is daar basies net 1 hoofstuk, so ek het gedink, as ek klaar is met Filemon, dan gaan ek sommer daarna so 3 stukkies meditatief, of 3 agtereenvolgende meditatiewe oordenkings sê, né? En nou as ons kyk na Filemon, is dit baie belangrik, liewe vriende. Filemon sien ons was 'n welgestelde Christen, en waarskynlik, so sê die mense wat 'n bietjie meer kennis het in Kolosse gewoon, en hulle sê ook die gemeente het waarskynlik in sy huis, het hulle ook dan by mekaar gekom, né? Nou sien ons, Filemon is die hoofkarakter, en dan is die volgende hoofkarakter is natuurlik Onesimus, die slaaf van Filemon, né?
Dit is die ander ding. En dan sien ons, Onesimus het heel waarskynlik van Filemon af weggevlug, en ergens het hy vir Paulus aan die tronk ontmoet, en daar kom Onesimus tot geloof van Christus. Daar aanvaar hy vir Jesus Christus as sy verlosser en saligmaker, en Paulus stuur hom terug na Filemon toe met hierdie briefie wat ek en jy nou gaan lees. Hierdie briefie wat ek en jy nou gaan lees. En nou sien ons wat Paulus vra eintlik vir Filemon iets radikaals. Hy vra dat Filemon, wat Onesimus se slaaf was, dat hom nie as 'n slaaf moet ontvang nie, terug moet ontvang nie, maar as 'n geliefde broer in Christus. Nou vriende, op daai stadium was dit revolusionêr, want jy doen nie dit nie. 'n Slaaf is 'n slaaf, dit is besitting eiendom, jy sien hom nie as 'n broer nie, en dis dit wat Paulus dan ook inderdaad vir Filemon kom vra. So kom ons lees die briefie wat Paulus dan nou in hierdie welgestelde Christen skryf wat die in Kolosse behoort. Van Paulus, gevangene ter wille van Christus Jesus en van ons broer Timoteus, aan Filemon, ons vriend en medewerker, en aan ons suster Anna Afja en aan Agrippus, ons medestryder, en aan die gemeente wat gereeld in julle huis bymekaar kom. Genade en vrede vir julle van God ons Vader en die Here Jesus Christus. Elke keer as ek bid, nou kom praat Paulus nou met Filemon, hy sê, elke keer as ek bid, dink ek aan jou, en hy dink aan Filemon, en ek dank ek my God, omdat ek hoor van die liefde en trou wat jy aan die Here Jesus en aan al die gelowiges bewys. Vriende, weer eens, dis 'n amazing getuienis. Dis 'n amazing getuienis. Kom ons sê nou maar net hierso, liewe vriende, Paulus kan sê van Pieter en Jan en Koos en Johan en Andrei en Leon en Attie en Michael en Hanna en Jolly en Donovan en Craig en Denver en John en wie ook al. Dink net daaraan as hy kan sê, elke keer as ek bid, dink ek aan jou. Ek dank ek my God, omdat ons hoor van die liefde en trou wat jy aan die Here Jesus en aan al die gelowiges bewys. Liefde en trou, vriende, dis 'n ongelooflike ding as iemand vir jou sê, weet jy, ek prys die Here omdat jy liefde en trou aan ander mense bewys. Trou, betroubaarheid, egtheid, die liefde ons praat van goddelike liefde, agape liefde, liefde wat mense onvoorwaardelik aanvaar. Dis 'n ongelooflike liefde, om mense onvoorwaardelik te aanvaar, om nie met vooroordeel na mense te kyk nie, om nie met, liewe vriende, mense te oordeel van die begin af, en 'n etiket rondom hulle te hang nie. Vriende, ons is so geneig om dit te doen. Ek vang myself baie keer nog steeds aan, ek dink ek het al van die goed reg gekry, en dan raak ek so teleurgestel baie keer om agter te kom, maar ek het van die goed reg gekry, maar ek sukkel net baie van goed, en vriende, die een groot ding wat ons vir die Here Jesus moet vra, vir God ons Vader moet vra, is om dat mense onvoorwaardelik na mekaar sal uitreik en mekaar sal lief hê. Maak nie saak of jy wit is, of jy bruin is, of jy swart is, of jy Chinees is, of jy Japanees is, of jy Koreaan, Suid- of Noord-Koreaan is, of jy Rus is, of jy Amerikaner is, of jy 'n Jood is, of jy wat ook al, of jy gay is, of jy stryd is, wat ook al, dat ons met liefde, wat Paulus hier oor Filemon sê, weet jy, ek het dank God vir daai liefde wat jy het, en trou wat jy aan die Here Jesus en al die gelowiges bewys. En dat mense na jou en na my kan kyk en sê, hierdie mense het onvoorwaardelike liefde in hulle. Hulle veroordeel die mense, en hulle is betroubaar. Vriende, dit is 'n ontsettende groot pleintjie as iemand vir jou dit sê. Dis wat Paulus vir Filemon inderdaad kom sê hierso, né? En dan kom sê hy, my bede is dat die gemeenskap wat jy deur die geloof met ons het, jou 'n dieper insig sal gee in al die goeie wat ons vir Christus kan doen. En nou kom bid Paulus spesifiek vir hom, kom vra vir hom, dat hy inderdaad 'n dieper insig sal hê, né? Nou vriende, dit 'n dieper insig is wat? Is wysheid. Is wysheid hoe om mense te hanteer rondom jou. So hy kom dank God vir sy liefde en sy trou, maar hy bid ook terselfdertyd vir hom, wat jy deur die geloof met ons het, dat jy 'n dieper insig sal gee in al die goeie dinge wat ons vir die Here Jesus kan doen. Hy kom vra vir Filemon 'n insig, kom vra vir jou en vir my insig, kom vra vir jou en vir my wysheid, om goeie dinge vir Christus te doen. Wat is die goeie? Ons is 'n missionale kerk. Ons is betrokke by die ekkohuise. Ons is betrokke by nasorg. Liewe vriende, ons is betrokke in die omgewing waar ons is. Dit is wat Paulus eintlik kom sê vir Filemon. Filemon, kom sê hy, my bede is dat die gemeenskap
wat jy deur die geloof met ons het. Nee, hy Philemon glo in Jesus Christus as sy verlosser en saligmaker, en dit het hy saam in gemeen met Paulus en met Timoteus. My bede is dat die gemeenskap wat jy deur die geloof met ons, dat jou 'n dieper insig sal gee in al die goeie dinge wat ons vir Christus kan doen. Wat is daar wat ons vir Jesus kan doen? Hoe kan ons uitreik? Hoe kan ons betrokke raak? Hoe kan ons onsself gee vir die omgewing waarin ons is, waarin ek en jy op hierdie stadium bly? Vriende, ek gaan eers daar ophou. Mag julle God se liefde ervaar, sy genade en sy teenwoordigheid. Amen.